Here, u het baie lang terug, soos die historie vir ons vertel is, ook twee mense aan mekaar verbind. En so het u dit begin. Een paar weken terug, toen ons door ons huweliksoefening gegaan het, wat Dominee vir ons gestuur het, moes ons neergeskryf het hoekom ons mekaar lief het. Een van jou antwoorden wat jy gesê het, was dat as jy in my oog kyk, kan jy sien dat ek jou regtig lief het. En dan hierin is hoe precies hoekom ek vandag hier voor jou staan, en in jou oog wil kyk, en vir jou sê, Clive, wie sal ooit gedink het, toe ek een dag in die Ens parking lot ontmoet het, dat ons 2,5 jaar later iets voor mekaar zou staan. Die gevoel van vreugde en vrede, wat ek nou binnen my het, is onbeskryfbaar. Die dag op Mosambiekse strand het ek verstaan wat mense bedoel met, when he's the one, you just know. Van die dag af was ek elke oomblik nog net een avontuur. Hy is my beste vriend, my sielgenoot en die man waarvoor ek nog altyd gewag het. Vir meer oprechte man kon ek nie gevra het nie. Jou gees vir die lewe en jou sagte hart is hoekom ek jou so lief het. Ek beloof hier vandag voor allemaal dat ek jou altyd sal lief hê. Ek sal jou altyd ondersteun en jou altyd bystaan. En ek sal altyd getrou bly aan jou en probeer om jou gelukkigste man op orde te maak. Ek beloof, ek sal altyd vir jou die lekkerste smoothie bowls maak. Al sukkel ek so bietjie met die vleisgedeelte, sal ek probeer. Die Here weet wat ons nodig het as man en vrou en hy het regtig jou vir my gestuur. Ek beloof om elke dag langs jou sy te staan, jou hand vas te hou en deur dik en dun jou altyd met respek en liefde te hanteer. Jy is die enigste mens wat my in en uit ken en dankie dat jy elke dag, deur elke high en elke low en elke theme, my hand styf vashou. Dankie dat jy my elke dag op jou hande dra en my soos 'n prinses laat voel en dat jy die rots is waarop ek altyd op kan steun. Hierdie is by ver die beste dag van my lewe en woorde sal nooit kan beskryf hoe lief ek jou het en hoe gelukkig jy my maak nie. Dankie dat jy my aanvaar en liefhet net soos ek is. Ek staan nou hier en ek sien in jou oë hoe lief jy my het. En dit is al wat ek ooit nodig het. Bly altyd die amazing man wat jy is. Ek beloof, ek sal die beste vrou vir jou wees soos wat ek moontlik kan. Clive Stein, ek is lief vir jou met my hele hart en siel. Vandag is die begin van die leeftijd saam. En een ding wat ek verseker weet, is adventure certainly awaits. Alexandra, my belofte aan jou. Ek beloof jou my ewige toewyding, my loyaliteit, my respek, onverwaardelike liefde vir die leefde. Ek beloof jou om altyd daar te wees vir jou. Om my hand vast te hou en te luister. Om jou op my hande te dra. Om altyd my beste te doen om jou happy te maak. En jou te maak lach. Ek beloof jou om jou by te staan dier enige moeilike tye, om saam met te bid, saam met te droom, saam met te lag, en saam met te bou. Ek beloof om altyd by te staan, aan te moedig, en jou te beskerm en veilig te hou. Ek beloof om altyd jou vriend, jou man, jou familie, alles te wees.
ek beloof om altyd saam met jou te oefen. En te yoga. En saam met jou selfies te neem. Ek beloof om jou altyd lief te hê.